Hallo julle, ek is meneer Nolte en hierdie is my Excel video oor teksfunksies. Hierdie is les 2. Nou in hierdie les gaan ons die volgende teksfunksies doen. Ons gaan die left, right, mid, find en value funksie doen. Jy sal sien die left funksie, hy onttrek die linkerkantste n karakters van 'n string. Wat dit beteken is ek het 'n string hier dit is 'n naam so ek ek kan van links af kan ek 'n paar karakters onttrek. Nou kom ons sê ek wil die eerste 3 karakters van daai naam onttrek. So ons gebruik die left funksie vir dit. Ek begin die funksie. Jy sal sien hy het twee dele. Die eerste deel wat ons moet kies is die teks. Nou jy kan die teks intik. Onthou net die dubbel aanhalingstekens wan hierdie geval ek gaan 'n selfverwysing gebruik na daai naam toe, so ek selekteer hom. Nou skry ek dit met 'n komma. Nou let wel, jou Excel is dalk 'n komma punt. So kyk maar net daarvoor. Die volgende deel moet ons nou sê die number of characters. Hoeveel karakters lank wil ek ontrek van links af? So ek het gesê ons wil die eerste 3 karakters hê. So daarvoor so sit ek net in 3 hokie funksie toe en ek druk enter. En daar sien jy sien hy al die f r i uit van die woord frikkie. Goed, die volgende funksie het ons die right funksie. Nou hy doen die teenoorgestelde. Hy onttrek die regterkantste n karakters van 'n string. So kom ons gaan kyk. Hier het ek 'n van en ek wil die laaste vier karakters wil ek onttrek. So wat hy gaan doen is, hy gaan sê of ons gaan vir hom sê ons wil vier karakters van regs af omtrek. Nou ons gebruik die right funksie vir dit. Weerens moet ons die teks kies of die string, daar's die selfverwysing na die van toe. Ek druk komma, ek skei hom. Nou sê hy hoeveel karakters lank wil ek omtrek. Onthou hy begin van regs af. So hy tel van regs af. Ek het gesê ons gaan vier karakters kies. So ek druk net in 4 maak die funksie toe, druk enter en jy sal sien hy haal die u r i e uit van die van van regs af die laaste vier karakters. OK, nou het ons die midfunksie. Nou wat die midfunksie doen is hy onttrek n karakters vanaf die mde posisie in 'n string. So wat dit beteken is ons gaan 'n string hê, ons gaan vir hom sê luister begin by 'n sekere karakter en haal vir my 'n paar karakters uit van daai posisie af. OK. In hierdie geval, kom ons sê ek wil hierdie twee dees uithaal. OK. So ek gaan sê is gelyk aan met begin die funksie. Hy het drie dele. OK. Die eerste ene wat ons het is jy moet die teks kies. So dalk kies ek die string. Komma. Nou sit die staat nommer. Nou moet jy sê by watter karakter van links af moet hy begin. So ek het gesê ons wil hierdie twee dees uithaal. Nou sal sien 1 2 3. So hy moet op die derde karakter begin. So ek druk in 3. Komma volgende deel is die hoeveel karakters lank wil ek uithaal. Ek het gesê ons wil net hierdie twee D's uithaal, so om te ry begin nou hierso op by die een D, hoeveel karakters wil ek hê? 1 2. So ek sit net in 2. Maak die funksie toe, druk enter en jy sal sien waar haal hy vir my die die twee D's uit. Goed, nou is ons by die find funksie. Wat die find funksie doen is, dit bepaal die eerste posisie waar die substring binne in 'n string voorkom. Nou wat dit beteken is, ons het 'n string en ek, ek kan nou gaan kyk op watse posisie is 'n sekere karakter of 'n substring. So, ek gaan in hierdie geval, ek wil kyk na daai komma. Daardie kom nou fori, komma, friki so ek kan gaan kyk op watse posisie is hierdie komma so dit gaan vir my 'n numeriese waarde gee so ons dit doen is ons tik in die find funksie ons begin met find teks so wat wil ons vind ok en in hierdie geval is dit net 'n karakter maar jy kan 'n volle woord intik so hy gaan gaan vind die eerste kar, of die eerste posisie van waar daai string voorkom in hierdie geval gaan ons die komma kies So ek het die komma selekteer is, ek maak dubbel aanhalingsteken komma dubbel aanhalingsteken. OK, hy moet vir my die komma gaan vind. OK, ek skry hom nou sê hy within text. En wat se teks moet hy dit gaan vind? In hierdie geval is dit daai string. Goed, ek maak die hakkie toe en ek druk enter. En jy sal sien dit is 'n numeriese waarde. 7. So dit is die 7de karakter van links af waar daai komma voorkom. Oké, okay, ons gaan in les 3 gaan ons sien hoe ons al funksies hierdie funksies kombineer wat hierdie belangrik is vir hierdie find. Maar oké, okay, die laaste funksie wat ons gaan doen is die value funksie. Dan nou, wat die value funksie doen is, hy skakel 'n string wat 'n numeriese waarde verteenwoordig om in 'n getal. Oké, okay, as julle onthou, 'n selfoonnommer, ons maak hom altyd teks sodat die nul vooraan die selfoonnommer kan verskyn want 'n nommer kan nie met 'n nul begin nie. Oké. Okay, so wat ons kan doen is ons kan nou hierdie selfe nommer omskakel in 'n numeriese waarde. Ek wil maar net vir julle wys wat sal gebeur as die 0 sal wegval, want 'n numeriese waarde kan nie met 'n 0 begin nie. So kom ons gebruik die value funksie. Jy sal sien ons moenie die teks kies, so ek kies die teks daarshoop, dis die nommer. As ek enter druk, dan sien jy nou is hy 'n numeriese waarde. Die 0 het weggeval. Goed. In les 3 gaan ons al hierdie funksies van les 1 en les 2 gaan ons kombineer.